Die uitroep na lewende water. By die put vra die Samaritaanse vrou: "Here, gee my hierdie lewende water." Maar Jesus bied nie net water aan nie. Hy gee homself en hy sê: "Ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Ek is die deur en die goeie herder. Ek is die wynstok. Ek is die opstanding en die lewe. Al jou dors, al jou verlange en al jou gesoek vind rus in hom alleen." Die antwoord is nie dinge wat hy gee nie, maar eenheid met God deur Christus wat hy bied. En hy sê dan: "Uit jou binneste sal strome van lewende water vloei." Kies vandag om jou dors by Jesus te les. Hy is die enigste een wat ware vervulling vir jou kan bied.